Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ons gee geleentheid vir so paar mense om in te teken. Goeienaand van my pastoor Jacob Gieter. Ek is opgewonde om met u te deel dit wat die Here vanaand gaan doen. Amen. Die mense kom op. Ons gaan so 'n rukkie geleentheid gee terwyl die Here vanaand op my hart lê, vanmiddag op my hart lê en sê ek moet vanaand bid. Dan weet ek die Here gaan mense gesond maak. Skus, ek sien die mense is besig om op te klim. Ons gee net so 'n oomblikie kans. Terwyl die mense besig is om op te klim, wil ek gou vinnig met u praat. Ek wil u nooi almal van u wat kan, almal van u wat wil, almal van u wat naby Mosselbaai is om ons konferensie te kom meemaak. Ek nooi u hartlik uit van die 14de April, die donderdag aand. Dan die 15e, die Vrydag aand, het ons predikers, dis om 6:00. Saterdag gaan Dewald Gous ons kom vermaak met musiek, hy's fantasties. En dan Sondagoggend gaan ek bedien en Sondag aand het ons weer 'n prediker. So kom op vir die geleentheid, u wat nie kan nie, ons gaan live dit vir u ook dan uitsaai. Ons gaan doen wat ons kan om soveel moontlik vir u ook dan live te doen. Baie dankie, goeienaand almal. Ek sien u skakel in van alle plekke af. U kan vir my komment bietjie van waar u is. Want ek glo as dit die wil van die Here is, gaan ek ergens 'n genesingsdienste dalk begin hou en ek gaan so veld tog hou wat ek evangelisasie en genesingsdienste gaan hou in u areas. Ek wil net kyk wat se areas is die meeste. Amen. U is ook baie welkom om vir my bietjie te laat weet as iets kan reël vir 'n plek en 'n perseel, ek sal kom en ons bedien en ons maak die naam van die Here groot. Prys sy soete naam. Baie dankie almal wat nou so mooi inskakel. Ek gaan amper vir ons begin bid. Ek gaan, soos ons gaan deur beweeg, gaan ek elke siekte of die krankheid noem wat die Heer op my hart lê en ek gaan vir een bid. Amen. Praise the Lord. Baie welkom almal. Goeienaand elkeen van u. Baie dankie vir al ons Facebook ondersteuners. Baie dankie vir almal wat ons ondersteun. Ek vra jy share asseblief hierdie boodskap, want jy weet dalk nie, maar vanaand is daar iemand in pyn, vanaand is daar iemand met 'n siekte of 'n krankheid en hy kan vanaand gesond word, want die Here is God, hy is koning en hy wil sy volk gesond maak. Die Here wil hê jy moet gesond wees. Sê vir jouself daar waar jy is, God wil my gesond maak. Die Here wil. Weet dit vanaand, die Here wil jou gesond maak. Amen. Praise the Lord. Baie dankie. Ek sien mense hier van alle areas af. Tot die naby my en George ook. Ek sê weer vir julle almal in Mosselbaai, kom besoek ons dienste, bring mense. Die Here is besig om genesingswerk te doen soos nog nooit van tevore nie. Ons het getuienisse en ek wil graag vir julle 'n paar van die getuienisse noem. Ons het onlangs het ons gesit met 'n situasie of iemand het na my toe gekom in een van ons dienste en die oomie kon sy arm nie optel nie. Hy is al 'n tyd lank wat sy arm nie kan optel nie. En hy staan daar en hy vra ek moet vir hom bid. En hy sê ag, bid maar net vir my vir krag. Maar die Here sê nee, is nie net krag nie. Die Here gaan jou skouer gesond maak. Daai arm gaan optel en hy so half amper ongelowig want eeg, daar was al baie gebid vir hom. En weet jy wat? Jackpot Gieter doen niks. God doen die werk. En ons bid vir hom. En die Here raak hom aan en sy arm begin optel. En ons bid weer vir hom en hy tel sy arm bo sy kop op en hy klap hande en die Here raak hom volkome aan. Ek wil vir jou sê God maak gesond. Die Here het laas week wonderwerke gedoen. Jy het dit gesien, die wat die video gekyk het. Hierdie week wat verby is, het die Here weer mense gesond gemaak. Die getuienisse kom van alle rigtings. Die Here maak mense gesond wat net na die live kyk en hulle hande op die siektes lê en die Here maak hulle gesond. Die Here skuif rugwerwelstig. Die Here maak knieë gesond, nekke, rug. Noem dit God doen die werk. Amen. Prys sy soete naam. Dit is vir my groot voorreg om te sien u almal is aanlyn. Ek sien ons is al 'n klompie mense. Ons hardloop so amper ja, 550. Ek glo ons gaan nog baie opgaan. Die Here het gesê hy het afspraak vanaand. So ek wil vir u sê share asseblief gou dat mense kan inskakel. Maar ek wil nou graag begin om vir u te bid. U is ook welkom vir my gebedsversoek hier op te plaas en ek gaan vir u bid, maar ek wil so 'n paar gaan ek 'n globale goed noem en dan gaan ek vir u bid terwyl ons aanlyn is. En dan vra ek u baie baie mooi. Dis vir my baie belangrik. As die Here jou aanraak,
kom en dit ook hier, so dat die volk geloof kan kry. Ons het ook by die kerk het ons 'n testimony wall opgesit, wat ons getuienisse wil opsit, dat mense dit kan lees, en dat mense kan sien, want wat die Here doen vir ander, kan hy doen vir jou. Jy moet dit vanaand glo, jy moet dit bely, sê dit vanaand daar waar jy is, Here, wat hy doen vir ander, kan hy doen vir my. As hy ander gesond maak, kan hy my gesond maak. As hy ander heel, kan hy my heel. As hy ander se kanker wegvat, kan hy myne wegvat. As hy ander se suiker wegvat, kan hy my suikersiekte wegvat. Die Here kan u genees vanaand, as jy dit glo en as jy dit vat. Weet vanaand, God kan dit doen, God wil dit doen, hy is en hy bly getrou. So ek wil graag vir u sê, die Here gaan groot werk doen, praise the Lord. Ek gaan probeer dit so spontaan moontlik, is baie moeilik, daar is geweldig baie gebedsversoeke, daar is baie mense wat op die stadium vra vir werk, en baie mense vra vir genesing, maar ek, en vir finansies, maar ek wil graag vanavond begin deur te bid vir mense wat met pyn sit. Ek wil vanavond begin deur elke een wat ook vanavond op die oomblik voel, Here, ek het pyn in my nek. As jy pyn in jou nek het, jy gaan nie saam my bid nie, jy sit net vir my jou hand op jou nek, sit vanavond net vir my jou hand op jou nek, sit jou hand op jou nek, ek gaan op die oomblik vir jou bid, en terwyl jy jou hand daar sit, Vader, ek kom nou in die naam van Jesus Christus, en ek dank jy dat jy kinders lief het, ek dank jy dat jy wil antwoord, en daar die stywe nek, ek roep nou elke nek, wervel, ligament, senewese, ek roep dit nou spiere, in lyn met die woord van die Here, nou, elke pyn verlaat daar die nekke, nou, op hierdie oomblik in Jesus naam, deur Jesus se wonde is daar nou genesing in Jesus naam, deur Jesus se wonde is daar nou genesing, pyn verlaat hy lichaam, verlaat hy lichaam in Jesus naam, beweeg jou nek bietjie, voel of hy dieselfde is, voel hy nou, voel hy nou, voel of hy beter is, voel of hy beter is, Vader, as daar mense is wat sy nekke nie beter is nie, wil ek nou bid vir hulle nekke, as daar mense is wat beter is, en hulle moet ten volle gesond word, kom ek nou in die naam van Jesus Christus, en ek beveel hy pyn verlaat hy lichaam, nou, in die naam van Jesus Christus, deur die krag van die Heilige Gees, elke krankheid verlaat hy lichaam, nou, spier, senuwees, wat ook al vastknyp vanaand, ligamente, nekwervels skuif nou in plek, in Jesus naam, Here wys my iemand se nekwervels het geskuif, en het skiet die in jou kop in die naam van Jesus Christus, nou, maak die Here jou gesond, deur Jesus' wonde is daar genesing, beweeg jou nek, vat vanavond vir jou die genesing, proklameer dit, glo dit, en as die Heer jou aanraak, kom en vir ons asseblief, so dat ons kan geloof kry, en mense kan sien, God antwoord, prys sy soete naam. Ok, volgende een, ons het nou die nek hanteer, kom ons gaan 'n bietjie oor na die rug toe, jy het 'n lae rug probleem, of hoor op met die rug, sit jou hand op jou rug as jy kan, of as iemand naby jou is, wat hulle hand op jou rug sit, is baie keer moeilik om bo by te kom, van ons sukkel bietjie, daar kan jy net op die lae rug bykom, sit gou jou hand op jou rug, Vader, nou, op die oomblik in die naam van Jesus Christus, roep ek elke ligament, elke spier, elke sening, elke weefsel, elke rug wervel, nou, in lyn met God se woord, elke senuwees, in Jesus naam roep ek het nou tot genesing, ek roep nou genesing oor hy rug af, spierpyn verlaat hy lichaam, nou, krankheid, seer, spanning, stijfheid, verlaat hy lichaam, nou, spasma, verlaat hy lichaam, nou, in Jesus naam, deur Jesus' wonde is daar vir jou genesing, ek spreek nou genesing oor jou, beweeg so bykie jou rug, beweeg so bykie en voel hy beter, voel bykie of hy nog stijf voel, beweeg so bykie rond, en gee God eer vanaand, hoor vanaand volk van die Here God, gaan mense gesond maak, julle sal hoor van getuienisse, julle sal hoor en julle sal lees en julle sal sien, en julle sal weet dat God is 'n werklikheid, en hy is bezig om sy kinders aan te raak, hoor vanaand die woord van die Here, God gaan sy gees uitstort, soos nooit van tevore nie, julle sal van genesings hoor, en dinge sien gebeur, wat julle nog nooit sien het nie, jylle sal weer dat God vanavond deur sy diensknegt praat, luister volk van die Here, skep moed vanavond, beweeg daai rug, ja, jy voel hy is nog so bietjie stuif, maar hy seer is weg, dit sal ook weg, en die Here raak jou aan, Vader, nou, daar sal mense is wat nog pyn in die rug het, wat nog bietjie oor het, ek spreek nou genesing in Jesus naam, ek spreek nou genesing in Jesus Christus naam, in Jesus naam, pyn verlaat hy lichaam nou, nou in Jesus naam, ek dank jy daarvoor, Here mense wat so been dal kort is, as enige een van sy senuwees wat vasknyp, groei nou uit in Jesus naam, net daar waar jy sit, groei nou uit,
Nou uit, maak je voeten gelijk, sien hoe groei hy uit. Jy wat sit, daar is een spier wat vastknijp, hy kom so tot in die jip, en dan naar jou been toe. In Jesus naam, kom gelijk, nou. Nou, in Jesus naam. Ek dank je Vader, jy doen nou die werk. Ek ervaar die kracht van die Heilige Geest, ervaar ek dat jy nou bij mensen stilstaan. Oh, prijs de Lord, prijs de Lord, karabanda, rabasitianda. Ek wil nou vir jou sê, jy wat voel jou skouwers, jy sikkel so met jou skouwers, in die naam van Jesus Christus, lee jou hande so op jou skouwers, op die skouwer wat pla, lee jou hande op. Moet nie saam bid nie, ek gaan die gebed doen. Moet nie saam bid nie, laat ek bid, ontvang het vanavond, ontspan. Ontspan daar waar jy is. Vader, dank je dat die mense so lief het, dat die hulle gezond wil maak. Ek lee nou vanavond, spreek ek nou die skouwer aan. Ek spreek die skouwers aan, in die naam van Jesus Christus, elke senuwees, elke spier, elke weefsel, elke beentjie, elke ligament, nou, in lyn met Godse woord, nou. Deur Jesus' wonde is daar nou genesing. Spasma, pijn, inflammatie, verlaat die skouwers, nou. Deur Jesus' wonde is daar nou genesing. Ja, jy voel dat, het prikkel bykie, jy voel het beweeg, die Heer is besig om die werk te doen, gee hom kans. Beweeg bykie rond, beweeg so bykie jou skouwers, beweeg het op en af, beweeg jy en weer, en getuig vir ons as die Heere jou gezond maak, getuig vir ons dat mense kan sien, die Heere maak gezond. Getuig vir ons, mense, ons wil hê dat die Heere die werk doen, en ons wil vir die Heere eer gee. Dis nie een mens wat vanavond vir jou iets doen nie, hoor, ek beteken niks, ek is net die diensknegt. Ek is vanavond diensbaar, maar die koning van die konings doen die werk vanavond. So vir jou skouwers spreek ek, nou genezing, jy wat nog bykie pijn het, ek beveel hy laatste pijn, verlaat sy skouwers, nou. Verlaat haar skouwers nou. Die pijn gaan so op van jou skouwer na jou nek toe. In die naam van Jesus Christus, lei jou hande op. Pijn verlaat haar lichaam, nou. In Jesus naam. Ja, jy voel dat, hulle sê vir jou die kristallige vorm, of hulle sê vir jou, hoorie, hulle sal niks vir jou kan doen nie, jy moet die skouweroperasie aangaan. Ek wil vanavond vir jou sê, groot genees hier is hy, genees nou in Jesus Christus naam. Genees nou in Jesus Christus naam. Deur Jesus' wonde is daar nou vir jou genezing. Ek spreek nou genezing in Jesus Christus naam. In Jesus naam. Pijn verlaat hy lichaam, nou in Jesus naam. Ek dank jou voor. Ek dank jou voor, Vader, ek dank jou voor in Jesus naam. So nou bid vir arms, mense wat sit met die arm, jy het alke tennis elleboog of gewrig, jou arm is seer, ek wil sê, sit gauw vanavond jou hand op jou arms, op jou gewrigte of op jou elleboog, sit het vanavond daarop, ek gaan vir jou gebed doen. Pijn in die arm, in die elleboog, elke ligament, elke spier, elke kraakbeen, elke senuwees, kom in lyn met Godse woord, nou, op die oomblik in Jesus naam. Pijn verlaat die lichaam, nou, deur Jesus' wonde is daar genesing. Ek beveel jou pijn, verlaat hy lichaam, nou, in Jesus naam, verlaat hy lichame. Dankie Heer, jy maak nou gezond. Gewrigte, gewrigte, kom vanavond, elke spier, elke senuwees, elke ligament, alles wat daar is, kom vanavond in lyn met Godse woord, nou. Ek beveel die pijn om hy lichaam, nou te verlaat, in Jesus naam. Deur Jesus' wonde is daar vir jou nou genesing. Deur Jesus' wonde is daar vir jou nou genesing. In Jesus naam, beveel hy pijn, verlaat hy lichaam, nou. Verlaat hy lichaam nou in Jesus Christus naam. Ek dank je daarvoor. Vader, dank je vir die genesingswerk wat jy nou doen. Dank je vir die heerlijkheid van God wat vanavond geopenbaar word. Jy genees nou gewrigte. Beweeg jou gewrigte, soek die pijn. Voel bykie of die Heer jou gezond gemaakt het. As jy jou gezond maak, antwoord die op. As jy jou nog nie gezond gemaakt het nie, ek gaan weer bid. Heere, allemaal wat sy arms, elleboog, tennis, elleboog, kraakbene, noem het wat jy wil wees, gewrigte, wervels, wat uit plek geskuif het, skuif nou in plek ooreenkomstig die woord van Here, nou in Jesus naam, in Jesus naam, in Jesus naam, gewrigte skuif, in plek nou, elke spier, elke ligament, elke senuwees, in die naam van Jesus Christus, nou, jou arm wil mos nie gewerk het nie, sit met die rechterarm wat jy wil werk nie, hy het gaan stilstaan, jy het jou spieren seer gemaakt, in die naam van Jesus Christus, roep ek lewe in jou arm, nou, in Jesus naam, nou, pijn verlaat hy lichaam nou, inflammatie verlaat hy lichaam, nou, in Jesus naam, ek dank jy daarvoor, Vader, ek dank jy dat jy genesingswerk doen, ek is vanavond net die weesel, Heere, en ek gee myself oor vir jy, en sê my God, my koning, kom word verheerlik vanavond, deur die kracht van die Heilige Geest, kom word verheerlik, werk nou deur, maak mense gezond, ek wil vanavond vir jou bid, jy sit met bloeddruk probleem, jy wat met bloeddruk sit vanavond, ek spreek nou die bloeddruk in jou lichaam aan, in die naam van Jesus Christus, stabiliseer nou,
Ek roep nou jou lichaam in lijn met Godse woord. Van die harte af. Recht deur. Deur die are. Ek roep het nou tot genees in Jesus naam. Elke ongemak, elke pijn wat verdier word, beveel ek om my lichaam te verlaat in Jesus naam nou. Suiker. Suiker wat mense knel denk, wat jou siek maak. Ek roep nou die suiker, ek vervloek hier die geest van suikersiekte, wat die volk wil siek maak in die naam van Jesus Christus. Geest van krankheid, ek bestraf jou, verlaat hulle lichame nou. Dier Jesus' wonde is daar genesing. Dier die kracht van God in Christus Jesus, spreek ek nou lewe en genesing. Ek spreek nou genesing in Jesus naam, suikervlakke stabiliseer nou. Ek roep dat al sy lijn skuif met Godse woord. Genesing nou in Jesus naam. Dank Heer, jy doen het nou. Jy wys my, raak jy mense nou aan. Jy was lighoofdig, maar skielik voel jy voel beter. Heer, raak jy nou aan in Jesus Christus naam. Ek jou suiker gaan toets, jy sal weer dat God het jou aangeraak vanavond, deur die kracht van die Heilige Gees. Ek wil vanavond kom, mense wat sê jippe, jou jippe pla, jou jippe is seer. Ek kom vanavond in die naam van Jesus Christus, lê jou hande op jou jippe, moet nie bid nie, ek doen die bidwerk. Lê vanavond jou hande op jou jippe. Vader, in die naam van Jesus Christus roep ek nou elke spier, elke ligament, elke senuwees, alles nou in lijn met Godse woord op die oomblik, nou. Spier, pyn, pyn in haar jippe, verlaat haar lichaam nou. Verlaat haar lichaam nou in Jesus Christus naam. Ek spreek nou geneesing, pyn, verlaat haar lichaam nou. Pyn, verlaat haar lichaam nou. Stuifheid, verlaat haar lichaam nou. In Jesus naam. Beweeg jou jippe, ervaar dat God jou vanavond aanraak. Beweeg jou jippe. Vader, as daar nog mense wat pyn het, ek bid nou vir jou. In die naam van Jesus Christus spreek ek lewe, ek spreek oorwinning, ek spreek genesing in Jesus naam. Nou in Jesus Christus naam. Vader, dank jy dat die mense nou aanraak. Mense nou gezond maak. Ek eer die daarvoor. Dis nie dier kracht of dier geweld, maar dier die gees, so spreek die Heere. Vader, jy soveel gebedsversoeken wat inkom. Ek bid nou vir hoë cholesterol. Ek sien die cholesterol probleme. In die naam van Jesus Christus roep ek nou cholesterol in lijn en gezond in Jesus naam. Ek roep nou genesing in Jesus naam. Ontvang het vanaand, die kracht van Heilige Gees. Nou, Vader, ek dank jy daarvoor. Ek doen het nie, maar ek doen het met autoriteit wat u my gee. Ek doen het met gesag wat u my gee, want een druppel bloed is genoeg. Deur sy wonde is daar vanaand vir jou genesing nou. In Jesus naam. Oh, glory to God. Ek ervaar hoe die Heere vanaand mense gezond maak. Ek wil vanaand bid, hier is gebedsversoeke wat inkom. Ons kan ongelukkig nie by almal kom nie, maar ek gaan 'n paar hanteer. En hier is Lisa Grobler. Die spinnekop byt op die been. 4 jaar is nog nie gezond nie. Sit nou gaan jou hand oor die spinnekop byt. Vader, in naam van Jesus Christus, eet vir Lisa baie lief, Here. Daarom beveel ek daar die siekte, infeksie, vuilheid in haar been om nou op te droog in Jesus naam. Nou in Jesus naam. Genesing. Dat die goddelike antibiotika nou tot werking kom en haar gezond maak in Jesus naam nou. Pyn, elke ongemak, seer, swelling, infeksie verlaat haar lichaam nou. Velgroei terug in Jesus naam nou. Onlangs bid ek vir iemand en die Heere vat velkanker en die Heere maak gezond. Die vel het gat ingeval en toe is week ek toe die vel begin toegroei en God het gezond gemaakt. Ek wil vir jou sê, God kan jou gezond maak. Ek kry vanmiddag 'n boodskap van iemand wat vir my sê, ons het gebid vir die rug, geweldige spasma, permanente pyn in die rug. Hulle doen alweer tuinwerk, Heere het hy volkome gezond gemaakt. Wat God doen vir ander, kan hy doen vir jou. Wat hy doen vir ander, kan hy doen vir jou. Glo dit, proklameer dit, spreek dit, so sal dit wees in Jesus naam. Amen. Kom ons gaan bid. Hierso is Lulu. Septiese, kom ons kyk net gauw, lewer is aangetas as gevolg van giftige stof. Lewers wat? Septisema. En die lewer is aangetas. Ek spreek nou genesing oor daardie lewer. In die naam van Jesus Christus, nou, in Jesus naam. Ek roep hy lewer in lijn met Godse woord, nou. Elke lichaamsdeel, jy kan vanavond jou lichaamsdeel noem, of orgaan noem wat vanavond pla. Roep dit vanavond voor Here, terwijl ek nou gaan bid in die naam van Jesus Christus. Vader, terwijl elkeen roep, daai gedeelte in hy lichaam wat seer is, of het jou hart is wat pla, of het jou nier is, of het jou longe is, of het jou pankreas is, of het jou blaas is, wat ook al het is, vanavond in die naam van Jesus Christus, deur die kracht van die Heilige Gees, spreek ek genesing nou af, in Jesus naam, deur Jesus' wonde is daar genesing. Heer, ons hoef nie meer te wacht nie, hy het gegee, hy het gedoen aan die kruis en daarom vat ons nou vanaan die genesing in Jesus naam. Ek spreek nou genesing.
Pijn verlaat die lichame nou in Jezus naam. Verlaat die lichame nou in die naam van Jezus Christus. Door die kracht van die Heilige Geest. Ek dank Heer, jy maak nou mense se pijn ligter. Ek sien in die Geest, Heer, hoe vat die mense se pijn weg. Ek spreek nou genesing in Jezus naam. Ek spreek nou genesing in Jezus naam. Nou in Jezus Christus naam. Baie mense sit met hoofpijn. Kom ek sê gou vir jou, kom ons bid gou vir die hoofpijn. Is baie eenvoudig, jy kan het self in die Geest ook doen. Ek bid by geleentheid, die jong seun kom na my toe, hy sê, ja, pastoor, het jy vir my pil, my kop is seer, ek sê, ja, ek het 'n pil, die gospel, kom gooi na toe, in naam van Jesus Christus, trek ek het uit, en daar is sy hoofpijn weg, hy sê, sjo, wat het nou gebeur, ek sê, nie, Heer het jou gezond gemaakt, en hy gaan, en hy verkondig, die Heer het hom gezond gemaakt, en hy was gezond, so, kom ons bid gou saam, Vader, hier hoofpijn wat die mense kneldemp, op hier oomblik beveel ek hoofpijn, verlaat hy liggame, nou, in Jesus naam, spanning, verlaat hy liggaam, nou, in Jezus Christus naam, die Jezus' wonde is dan nou vir jou genesing. Pijn verlaat het, nou ek trek hy pijn uit in Jezus naam. Ek trek elke pijn, spanning en spasmheid in Jezus naam. Dank Heer, jy maak nou mense gezond. Jy vat nou hoofpijne weg. Jy vat nou hoofpijne weg. Jy maak nou mense gezond. Jy sit ook met COVID, jy is so bekommerd, jy voel siek. Ek beveel die virus om jou lichaam nou te verlaat in Jezus naam. Ek bind sy werk in Jezus naam. Die kracht van die Heilige Geest, bind ek het nou. Sal nie verder opereer in jou lichaam nie. Jy sal more aansienlike verskil ervaar en jy sal weet dat God jou vanavond aanraak. Die kracht van die Heilige Geest, ek dank jy daarvoor. Dank jy, jy genees nou mense, in Jesus naam. Mense, jy soveel baie versoeke, dit gaan my maande vat om dier allemaal te werk, maar kom ons bid vanavond gauw nog vir so 1 of 2, jy is mense wat vir my laat weet het, hulle het kolon probleme, is baie mense met maag probleme, sit vanavond jou hand op jou maag, sit vanavond jou hand op jou maag, dier Jezus' wonde is daar vir jou nou genesing, darm, dik darm, dun darm, ek roep het nou in lijn met Godse woord, nou, dier Jezus' wonde is daar nou genesing, enige vorm van ongemak verlaat hy lichaam nou. Spastiese derms sal nou begin werk. Ek beveel hy spastiese derms om nou te werk in Jesus naam, nou in Jesus naam. In Jesus naam spreek ek het nou aan. En wat vir jy sê te werk vir jy bid, hou ook jy hande oop, moet nie gebind staan, jy moet nie jou hande vasthou nie, want baie keer hou jy vast, dat die kranke geest nie kan uitgaan, die Heere wil jou gezond maak vanavond in Jesus Christus naam. Wat jou krankheid vanavond ook al is, ek gaan nou vir jy bid, en ek wil jy vraag, lei nou jou hand op die krankheid, ek gaan een algemene gebed doen, want daar is te veel gebedsversoeke nog om te noem, ek wil vir jy vraag, as die Here jou gaan aanraak, laat jy het vir my sal noem, ek sien iets oe en oor, ek gaan nou vir oe en oor ook bid, maar ek wil gewoon sê, vir al die andere krankhede, leg jou hand op die krankheid, Vader ons kom nou in die naam van Jesus Christus, ek dank jy dat jy volg lief het, en ek dank jy dat afstand nie by jy saak maak nie, want jy is God, jy is koning, jy is alomteenwoordig, dier die kracht van die Heilige Geest, en die werking van die Geest, kom vanaan, en jy bring genesing in Jesus naam, nou, ek roep nou die lichaam in lijn met Godse woord, ek spreek nou genesing uit, ek spreek nou voorsiening uit, ek spreek nou een deurbraak uit, ek spreek nou oorwinning uit, ek spreek nou lewe, ek spreek nou lewe in Jesus naam, Heere wys my, jou vel het begin doodgaan, dinge werk nie meer nie, hy is besig om te verrot, in die naam van Jesus spreek ek, lewe nou oor jou lichaam, oor jou vel, jy sal sien, jy sal achterkom, maar hoor, jy het iets plaasgevind, jy sal sien hoe val die dooie velle af, en God bring nieuwe lewe, nieuwe velle, en God maak van hand gezond, deur die kracht van die Heilige Geest, nou, in Jezus naam, nie dier kracht of dier geweld, maar dier my geest, so spreek die Heere, God doen die werk, een mens doen die werk, nie die Heere doen die werk, ek wil nou vir jou vraag, jy wat probleem met jou oe het, dat jou hand op jou oe sal plaas, moet nie bid nie, ek doe nie gebed, sublief, moet nie bid nie, betu mense so bezig om te bid, jou gebed kanselleer myne uit, los gauw sit jou hand op jou oe, jy wat sikkel met jou oe, ja, jy wat visie sikkel om te sien, of dalk skeel is, of jy wat sikkel is, met oe probleme, maar ook jy wat dalk sikkel met vleeslike oe, wat rondkyk, wat nie moet rondkyk nie, jy kan ook so met jou hand op jou oe sit, oe, ek roep het nou in lijn met Godse woord, nou, ek roep elke sening, elke spier, elke dingetjie, die lens, alles, nou in lijn met Godse woord, nou, Heere, u open oor vanavond, in die naam van Jesus Christus, word siende nou. Jy wat vanavond, met oor kyk wat dwaal, ek spreek vanavond, Heere, sit vir hulle in die geest klap op, om te kyk wat God vir hulle wil wys, en nie na die wereld wil bied nie.
Ek spreek nou genesing oor o in Jesus naam. Jou visie sal na vanavond herstel. Jou visie sal baie herstel. Ja, jy het mos gehoor, jy moet 'n bril kry. Jy sal gaan en hulle sal vir jou sê, maar jou oë het verbeter, jy sal weer dat God vanavond met jou praat. Deur my dien, so spreek die Here. Ek bid nou vir skeel oë om reguit te trek. Ek roep nou skeel oë om reguit te trek. Swak oë om te verbeter in sig. Ek roep nou die genesing in Jesus naam, nou. Jy wat die oore sikkel, die oor wat sikkel vanaand, sit jou hand op jou oor. As het al baie sit het op al twee oore, maar jy moet my nog kan hoor op 'n manier. Sit jou hande vanaand op jou oore. Vader, in naam van Jesus Christus, dank ek jy dat jy mense so lief het, dat jy vanaand oore oopmaak in Jesus naam. Gehoor herstel nou volkome in Jesus Christus naam, nou. Alles van die gehoor senuwese reg deur verbinding met die brein herstel nou. Oordromme herstel nou. Oordromme vorm nou in Jesus Christus naam. Alle pyn verlaat daai liggaam nou. Ore wat suis sal nie weer suis nie. Ore wat steek in het sal nie meer steek nie, het sal gesond wees in Jesus Christus naam nou. Ons dankie daarvoor. Moenie vergeet om te getuig as die Here vir iets doen nie. Vertel jy dat mense geloof kan kry, dat hulle ervaar. Amen. Vader, hierso is skouer en jippyne, sien ek wat 3/10 uit is. Here, 3/10 is goed, maar ons roep 0/10. In die naam van Jesus Christus, volkome genesing nou vir elkeen vir week gebid het, wat nog bietjie pyn het. Ek roep jou volle liggaam en lei met God se woord, nou. Deur Jesus se wonde is daar nou vir jou genesing. Is daar nou vir jou genesing in Jesus naam. Pyn verlaat daai liggaam, nou. Hou jou hand net so rukkie, op daai plek. Hou jou hand so rukkie op daai plek, jy sal voel dit word, party sin word warm, party voel iets beweeg, party voel niks. Jy hoef nie altyd iets te voel nie. Die Here doen die voel werk, die Here doen die genesingswerk, in Jesus naam nou. Ek dank jy daarvoor. Vader word verheerlik. Praise the Lord. Hier is nou so pas 'n getuienis, ek glo daar's baie. Hier sit Denise Stevens, sy so pas genees van pyn in haar nek. Ag, daar's so baie mense wat ek weet die Here raak hulle nou aan, ek weet want God is getrou. Hier's nog een, Agatha Wiesner, ek was ook nou genees. Ek wil so 'n bietjie lees gou van genesings, mense dat julle hoop kry en geloof kry. My beenpyn, Annetjie Duisel, hou daai been vas in die naam van Jesus Christus, spreek ek nou genesing. Been, elke spier, elke ligament nou in lyn met God se woord. Pyn verlaat hulle gaan nou. In Jesus naam, nou. Ek dank jy daarvoor. Vader, raak vanaand mense aan in die naam van Jesus Christus. Deur die krag van die Heilige Gees. Hierdie angs wat jou so pas, so jou so pak, nê? Nee, jy sit mos so met stres, jy sukkel om asem te haal. Ek kom vanaand, kyk vir my stip in my oë terwyl ek vir jou nou aanspreek. Gees van depressie, angs en moedeloosheid. Ek spreek jou nou in die naam van Jesus Christus. Verlaat hulle liggaam nou. In Jesus naam. Deur Jesus se wonde staan nou genesing. Elke spanning, stres en depressie verlaat daai liggaam nou. Gees, jy het nie reg, jy het nie seggenskap nie. Ek spreek nou die vrede en die vreugde van die Here oor hierdie liggaam af in Jesus Christus naam nou op hierdie oomblik. Jy sal dit soek en jy sal agterkom, Here, jy het my gesond gemaak. Ek het my blydskap weer terug. Die Here sê ek herstel vanaand blydskap. Ek herstel vanaand mense se gemoedere. Luister, kry jou gemoedere op. Kry jou blydskap in die Here op en raak bly, want God sê jou blydskap is jou oorwinning in Jesus naam. Hoor vanaand God se woord. Kom ons bid nog saam. Kom ons kyk mense, hier's erge pyn in die bene. Ek het al gesê, sit jou hand op jou been. In die naam van Jesus Christus spreek ons nou lewe en genesing. Senuwese groei terug vanaand in die naam van Jesus Christus. Daar's bene wat nie wil werk nie as gevolg van senuwees wat pla. In die naam van Jesus Christus roep ek nou lewe oor doodsbeendere. Ek roep nou genesing oor doodsbeendere nou. Ek roep nou senuwese om te heg en te heel. Ek roep nou spiere om te heel. Ek roep nou senuwees om te werk in Jesus Christus naam. Spiere klop en begin werk in Jesus naam. Ek roep nou genesing oor jou in die naam van Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees. Dankie Vader, jy doen dit nou in Jesus naam. Dankie Here, hier's longe wat beter voel. Ek spreek volkome lewe. Vanaand elke long wat asem kort, ek blaas vanaand in die Gees in die naam van Jesus Christus. Blaas ek asem in daai longe in Jesus naam. En Here, mag U ook terwyl ek so blaas, dat mense die Gees ontvang soos wat U oor hulle geblaas het. Blaas ek in Jesus naam.
dat die Gees oor hulle sal vaardig raak en hulle sal doop met die Heilige Gees. 'N aanvulling van krag en van God se Gees nou. Dankie Vader. Enige kwaadaardige gewasse wat in mense is, ek sien hier was nou 'n versoek. Ek kom nou in die naam van Jesus Christus. In die naam van Jesus Christus spreek ek nou lewe en genesing. Mense hier so baie Helena van die Westhuizen, ek spreek daai kwaadaardige gewas in pankreas vir Roelof. Ek spreek het nou aan die naam van Jesus Christus. Ek beveel jou kwaadaardige gewas droog op in Jesus Christus naam nou. Deur Jesus se wonde is daar nou genesing. Gewas droog op nou. Kankers, verlaat die mense se liggame nou. Ek beveel daai gees van krankheid om daai liggame te verlaat nou. Ek vervloek jou in die naam van Jesus Christus deur die bloed van die lam. Kankers droog nou op. Kankers droog nou op in Jesus naam. Jy voel mos so knop in jou borsies bekommerd. Dis 'n kanker. Dis 'n gewas, kwaadaardig, maar God sê vanaand vir jou die krag van Heilige Gees, ek raak jou nou aan. Krak jou nou aan. Jy sal getuig en sê, God het jou aangeraak. Luister vanaand, lê jou hand op jou krankheid en spreek in die naam van Jesus Christus met autoriteit. Is daar vanaand vir jou genesing. As jy nie krag het om dit te doen of die moed het nie, bly stil, sit jou hand daarop en luister na die boodskap. In die naam van Jesus Christus roep ek nou genesing oor elke liggaamsdeel, elke kwaal in Jesus Christus naam. Ek dank jou voor Vader, nou in Jesus naam. En ek bid nou vir mense wat vas gekluister is. In rolstoel of in beddens wat nie kan opkom nie, wat seer het, mense wat se liggame nie werk soos wat het moet nie, wat se liggaamsdele nie wil funksioneer nie, van die tone, tot die enkels, tot die knieën, tot die boobene, tot die heupe, tot die boellyf, tot die skouers en die arms, tot die nek en die kop, in die naam van Jesus Christus roep ek nou genesing in Jesus naam. Deur Jesus se wonde is daar nou genesing. Ek roep jou, staan op in Jesus naam. Ek roep nou lewe en genesing, nie deur krag of deur geweld, maar deur die Gees, so spreek die Here. Ek spreek nou genesing in Jesus naam. Vader, raak nou mense aan. Here, laat mense nou opstaan. Vanaand staan hy iemand op uit 'n rolstoel. Hy sal sê werklik waar God het hom opgetel in Jesus naam. Here, is nie ek wat dit doen nie, maar u doen dit deur my. Ek stel myself oop, werk deur Vader in Jesus naam. In Jesus naam. My skouers het self net gesak, Adrie Venter. Daai skouers stel nou op in die naam van Jesus Christus. Sit daai hand op daai skouer. Vader, jy raak daai skouer nou aan. Spiere, senuwese, herstel nou. Ligamente herstel nou in Jesus naam. Pyn verlaat aan nou. Dankie Here, jy doen die werk. Tel jou arm so 'n bietjie op. Dankie Vader, jy doen die werk volkome in Jesus naam. Ervaar dat die Here jou aanraak. Daar's 'n seentjie, Tanya Koorts, seentjie met sistiese fibrose in Pretoria. Ons kom nou, kom ons bid saam, u wat daar is, bid saam met my. Vader, ek bestraf daai krankheid nou in daardie kind se liggaam in die naam van Jesus Christus. U het haar so lief, Here, u daai kind so lief dat u hom nou gesond maak. Deur Jesus se wonde is daar nou genesing. Ek bestraf daai krankheid, verlaat sy liggaam nou. Van die oomblik af sê opdroog. Môre sal hulle ervaar en weer dat God het aangeraak en hulle sal getuig en sê dat God het gehelp. Ek dankie daarvoor Vader in Jesus naam. Elke ongemak, elke pyn, nou verlaat hy liggaam. Verlaat hy liggaam, nou. Spiere, senuwees, al skuif nou mooi in plek en alles werk, volkome in Jesus naam, nou. Ek dank jy daarvoor. Mense, getuig bietjie as die Here jou aangeraak het, as daar iets is wat die Here aangeraak het, getuig asseblief. Getuig nou dat die Here weet, dat die volk weet, die Here raak aan. Amen. Asseblief getuig, sodat mense kan moed skep. Getuig nou, ek sien hier's baie mense op en almal amen en ek kry baie getuienisse hier en daar kry ons hier getuienisse. Mense, daar's soveel boodskappe. Spreek vanaand jou genesing in Jesus naam. Spreek vanaand jou genesing in Jesus naam. Vrugbaarheid, kom ek sê nou vir jou in die naam van Jesus Christus. Vader, dankie dat u, Michelle Stein en Tinus, dat u hulle seën met 'n klein ding in Jesus naam. Vader, in die naam van Jesus Christus raak ek nou daardie baarmoeders aan. In die naam van Jesus Christus, ek spreek die guns en die seën van die Here oor hulle af in Jesus naam. Gesond en geseend en volkome volmaak in Jesus naam. Nou, dankie daarvoor. Nou ontvanklik in Jesus naam. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Daar is baie wat sê, bid vir pa, vir ma, sy oor of so. Ek wil vir jou sê, gaan lê jou hande op hulle oor en spreek in die naam van Jesus Christus tot volle, volkome genesing in Jesus Christus naam, nou. Dankie Vader, jy genees mense nou. Mense, ek gaan nog so een of twee gebede doen, dan gaan ek eers stop. Ek self is op die stadium, ek kan nie aanhou nie, anders sal ons jou hand aanhou, prys die Lord. Ooraktiewe skuldklere, Vader, ek kom nou, in die naam van Jesus Christus, die daai kranke gees, wat hierdie skuldklere wil aanvat. In die naam van Jesus Christus, spreek ek nou geneesing oor jou skuldklere. Ek roep online met Gods woord, nou. Nou, tot een normaal in Jesus naam. Ek dank jy daarvoor, Vader, jy doen het in Jesus naam. Emfyseem en longprobleme, ek het nou al asem geblaas, ek spreek nou lewe. Emfyseem en elke krank het in die longe droog, nou op. Vervloek dit in die naam van Jesus Christus, deur die bloed van die lam. Vader, dankie dat jy het nou gezond maak in Jesus naam, nou. Dankie Vader, jy doen die werk, jy is God, jy is koning. Vog op die brein, Vader, ek dankie dat jy vanavond, elke vog op die brein, nou laat opdroog en die pijn wegvat, in Jesus naam, en volkome herstel op die oomblik, in die naam van Jesus Christus, deur die kracht van die Heilige Gees. Ek dank jy dat jy vanavond mense gezond maak. Heere, baie dankie dat ek weet vanavond jy voorsien. Heere, ek wil nou bid ook vir elkeen wat werk kort, elkeen wat sy finansies nie klop nie. Ek spreek lewe en oorwinning in Jesus Christus naam. Ek wil graag vanavond vir jou sê, jy gaan dalk nie van hou nie, dan kan jy afklim ook, of jy kan vir myself, nootuikie los as jy wil, ek is nie geplan nie, ek sê vir jou vanaand die waarheid, as jy wil, hey God moet jou seën, moet jy saad in die grond kry, as jy by my bediening wil seën nie, jy hoef nie, belê by iemand se bediening, kry saad in die grond, geen boer gaan staan oor leë lande, en dink ek om opbrengs nie, jy moet saad in die grond kry, is dit net ietsie kleins, dan kan hy opbrengs vir jou wees, Vader ek bid nou vanavond vir hulle, wat financieel sikkel, ek bid vir uitkomst en voorsiening, in Jesus Christus naam, ek bid vir gehoorsame oore en harte, om ontvanklik te wees, totdat hulle sal saad in die grond kry, en die opbrengs sal sien, die woord van die Here sê, beproef my en toets my, kyk of ek nie skatkamers van hemelike oopmaak nie, daarom spreek ek nou guns en seën, Here is mense wat bydra lewer, as mense wat help, ek spreek vanavond, 'n 10 dubbele seën oor jou finansies uit in die naam van Jesus Christus. Ek bid nou vir voorsiening in Jesus naam. In Jesus naam. Here, as mense wat werk kort, ek gee vanaand vir jou werk in die naam van Jesus Christus. Ek deel kontrakte uit in die naam van Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees. Guns vir jou in Jesus naam, laat daai CV vir jou sal bokom, laat hy aandag sal geniet, en laat hulle jou sal kontak en sê, jy het werk gekry, ek dank jy vanavond Here, dat jy mense gezond maak, ek dank jy dat jy werk voorsien, ek dank jy dat jy finansies voorsien, Here daar is maas wat seer het, ek bid vir hulle, voorsien vir hulle Vader, daar is ook vrouwens wat vanavond al voel, en bid vir hulle levensmaaikie, ek bid vir hulle vir die regte levensmaaikie Vader, in Jesus naam, Here, laat hulle het nie sal soek, uit alleenheid, en uit desperaatheid nie, maar ek bid vir iemand, deur God gestuur, om hulle by te staan, om die Here te dien, en gees en waarheid, ek bid vanavond vir jou ook een man, wat elke vrou soek, dat die Here vir jou vrou sal sit, aan jou sy, wat saam met jou die Here sal dien, in Jesus naam, hier is ouers wat sy harte seer is, oor hulle kinders, my kinders wil niks van my weet nie, daar is onmin, ek kom vanavond in die naam van Jesus Christus, ek bestraf elke gees van onmin, ek bestraf vanavond in die naam van Jesus Christus, elke kwaadwillige gees, wat mense wil tuister, en mense wil, families wil uit mekaar uitbreek in Jesus Christus naam, ek bind die werke van die vijand, ek sê krachtloos in Jesus naam, deur Jesus se wonde, deur sy bloed, is daar heling, is daar vrymaking, en is daar ook by mekaar maak, en God heg vanavond weer families, in Jesus Christus naam, nou, ek dank jy Vader, raak jy volk aan, dank jy dat die mense nou gezond maak, mense wat nog vanavond geneesing nodig het, gaan deur hierdie boodskap, luister om weer, en God gaan jou aanraak, ek wil vir jy sê, is baie welkom, om ook ons dienste by te woon, hierdie eerskomende konferentie, gaan ek ook die sondagochtend, baie moeite doen, om geneesingsdienste, en te bid vir geneesing, ons sal deur in tyd van die konferentie, ook tyd maak, om te bid vir mense in die aande, so dat alles nou opbou net vir sondag nie, so ek wil vir jy sê, jy wat nabij is, kom maak het draai, ons gaan ook probeer so oor live, paar versoeken vat, en vir jy bid uit die kerk het, praise the Lord, praise the Lord, my Sanders en haar man al twee bezig om blind te word, hulle het jong kinders, my Sanders en haar man, kom ons bid saam, Vader ek bid nou vir haar die twee mense, Vader, ek bestraf die geest van blindheid, nou, in Jesus naam, ek bestraf jou werke vijand, ek stel jou krachtloos, in Jesus naam,
Deur die krag van die Heilige Gees. Here, jy maak hulle oë nou te vol. Kom oop. Dit sal wees so skille wat afval. Hulle sal sien soos hulle nie voorheen gesien het nie. Ek spreek lewe, ek spreek genesing, ek spreek herstel vanaand oor julle in Jesus Christus naam. Dankie Vader, deur Jesus se wonde is daar vir hulle genesing. Ek dank jou voor. Dankie Here dat U die werk doen. Dankie dat U mense aanraak. Dankie Vader dat ek nou ook, ek wil gou bid vir niere. Here, niere wat nie wil werk nie of een nier of die nier werk nie of hulle is besig met nierdialyse of wat ook al. Ek roep nou genesing oor niere in die naam van Jesus Christus in Jesus naam. Sit jou hand daar waar jou nier is. Heer, ek roep jou tot volle werking in die naam van Jesus Christus, ooreenkomstig die woord van God, nou, nou in Jesus naam, hy neer sal nou begin werk soos nooit van tevore nie. Ek roep harte vanavond om te klop, soos wat God het bepaal het, sit jou hand op jou hart, vanavond in die naam van Jesus Christus, roep ek die hart, jy sal weer, jy het die hart van een jong mens, wat gezond klop, sonder kwale in die naam van Jesus Christus, nou. Vat nou die pijn weg, Vader, en heel vanavond. In Jesus Christus naam, nou. Ek dank je daarvoor. Word nou verder verheerlik, Vader. Ek dank je daarvoor. Vader, ek wil een gebed vanavond doen vir elkeen wat nou nog live gaan, elkeen wat die boodskap gehoor, wanneer ook al. Ek bid nou vir elkeen sy behoefte ooreenkomstig die woord van die Here. Vader, die woord sê, u weet wat ons nodig het, nog voordat ons gevra het. En daarom kon seën ek jou, wat hierdie boodskap geluister het, en jy wat hier luister, in die naam van Jesus Christus, ontvang dit hier die krag van die Heilige Gees, ontvang vanavond die guns en die seën van die profeet van God, wat vir jou sê, so sê die Here, God is met jou, wees staan sterk, dapper held, as God vir jou is, wie kan teen jou wees, as God seën kan iemand keer nie, ek dank jy vanavond, Here, ooreenkomstig die woord, seën ek die volk, en geseën sal hulle wees, in die naam van Jesus Christus, deur die krag van die Heilige Gees, God seën nie, God salf jy in Jesus naam, share die boodskap wat mense genesing kan ontvang, en getuig, asseblief getuig, dis die belangrikste dat mense hoop kan kry, God is met jy, God is saam met jy, die Here seën nie, baie liefde groete, van my pastoor Jacques Potgieter, die Here seën nie, amen.